Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se oordenking. In hierdie lewe word ons dikwels rondgestamp en gestoot deur uitdagings op ons pad. Hierdie uitdagings kan verskillende vorms aanneem en ons geduld, ons moed en ons karakter toets. Imagine gou vinnig jy kry vir jouself 'n lekker koppie koffie en soos wat jy aangaan met jou oggend, kom iemand skielik out of nowhere en loop per ongeluk in jou vas. En dan voordat jy weet, mors jy koffie oral om jou en ook op jouself. Is dit daai persoon se skuld dat jy koffie gemors het? Nee. Jy het koffie gemors omdat jou koppie of jou beker koffie ingehaal het. As dit tee of water was, soos in my geval, dan sou jy eerder tee of water gemors het. Wat ook al jou koppie van vol is, dit is wat jy gemors. Dit is 'n eenvoudige voorbeeld, maar dit herinner ons aan 'n baie essensiële waarheid van die lewe, dat omstandighede sal altyd teen jou stamp en jou stoot, maar hoe jy reageer en wat jy in daardie situasie gemors, hang af van wat binne jou is. Ons woorde, ons dade en ons houding in moeilike situasies weerspieël waarvan ons koppies of ons harte vol is. In Lukas 6 vers 45 sê Jesus vir ons dat die goeie mens bring die goeie tevoorskyn uit die oorvloed van goeie in sy hart. En die slegte mens bring die slegte dinge tevoorskyn uit die oorvloed slegte dinge. Maar waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Die woorde wat ons kies om te gebruik wanneer ons optree, kom uit wat ons harte van vol is, wat daar binne geber is. Net soos die inhoud van 'n koppie uitloop as dit gestamp word, sal dit wat binne ons is, waarmee ons gevul is, uitvloei gedurende uitdagende tye. As ons onsself vul met woede en verbittering en negativiteit, alles wat daar buite is, raai wat, dan sal dit wees wat uitkom. Maar as ons ons harte vul met liefde en vreugde en vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, trou, sagmoedigheid, selfbeheersing, jy weet, al die vrugte van die gees, dan sal ons genade en deernis en begrip uitstort wanneer die lewe ons ook stamp. So die vraag word dan vandag, wat gaan jy mors? Want jy gaan mors eventually. Waarmee is ons gevul? Kweek ons die vrugte van die gees in ons lewens? Streef ons opsetlik na God se teenwoordigheid en laat ons hom toe om ons harte te kom verander? Wanneer ons onsself in God se woord verloor en tyd in sy teenwoordigheid deurbring, dan nooi ons hom uit om ons harte te kom vul. Soos ons nader aan hom groei, begin sy liefde en vreugde ons harte ook vul. Dit is deur hierdie verhouding met ons hemelse Vader dat ons harte verander word en ons die vrug van die Gees kan kweek sodat dit ook sal oorspoel in die wêreld. Wanneer ons die onvermydelike stampe en die stote van die lewe in die oë staar, kom ons streef om die goedheid te mors wat oorvloei uit 'n hart wat gevul is met God se liefde. Onthou, die lewe gaan teen jou stamp. Dit gaan gebeur en ergens gaan jy mors. Dit gebeur met almal. Maar kies om die dinge te mors wat oorspoel uit die aard van 'n liefdevolle Vader. Mag ons lewe 'n getuienis wees van die transformerende krag van God se Gees wat binne ons werk, wat sy lig laat skyn in 'n wêreld wat dit so desperaat nodig het. So as jy mors vandag, of wanneer jy gaan mors, want dit gaan gebeur, kies om te mors uit die goed en die oorvloed van die goeie wat in jou hart weggebere is, wat jy net kan kry by die Here Jesus. Tot 'n volgende keer.